that you will be diffused with the Holy Spirit. Dat daar nie meer plekke sal wees soos hierdie wit stuk nie. En my vraag vir jou is jy besig om 'n merk te los in jou gemeenskap? Is jy besig om 'n verskil te maak in jou gemeenskap? Kan die ouens by jou werkplek sê, hey, as daai ou instap, is daar iets wat gebeur. Daar waar die beweging van God se gees is, daar waar jy jou mond begin oopmaak en lewe spreek, there will be a noise. Here, ons bring lof aan die koning van die konings. Here, terwyl ons vanoggend voor U dans, wil ons eintlik nie ophou om U te kom loof en prys vanoggend. Here, want U met U wonderlike teenwoordigheid elkeen van ons vanoggend kom ontmoet het ons die wonderlike vrede van U ervaar. Here, ons maak gereed vir 'n feestyd. Ons sien uit na Pinksterfees. Here, ons sien uit dat U elkeen van ons ontmoet en U wonderlike gawes van die Gees net aan ons kom openbaar. Here, U ken elkeen van ons, U ken elke gawe wat U vir ons uitsit. U ken elke gawe wat U vir ons wil kom gee. Ons wil dit kom ontvang vanoggend. Dankie vir die fees van Pinkster. Ons loof en prys U daarvoor. Amen. Ek wil bietjie met jou praat oor die impak van die Heilige Gees. Die impak van die Heilige Gees. En daai woordjie impak is eintlik so mooi, dit sê die volgende: the word impact means the action of one object coming forcibly into contact with another. Nou daai agterkant van die kar wat jy daar sien, daai nommerplaat is Shanti, dis my vrou, ons noem haar Shanti, dis haar kar daai. En so 'n paar jaar terug, Pinkster, was ek by my eie gemeente gewees en ons het 'n gasspreker gehad. En hy preek hier Sondagoggend en skuins oor kan die kerk se gasthuis waar hy gebly het en hy wil gou gaan freshen up en ek sê is reg, ry sommer saam met my. Sê vir my vrou, na die diens gaan jy so lank na Galleria Mall toe, ons gaan hom gou uitvat vir ete. Die gasspreker en hy change gou en ons klim in my kar en ons ry en ons gaan eet iets lekker saam en nou sê ek nou moet ek jou terug by die gasthuis kry en my vrou is in haar kar en ek is in my kar en ons ry by die mall uit en daar's so 'n klein toegeetjie en ek sien my vrou ry en daar kom 'n ou tussen my en haar in en ek dink dit is alright en sy stop vir die toegee soos 'n goeie mens sal doen, maar die ou agterraad erns so 'n bietjie vergeet daar's 'n toegee en ek dog wat maak my vrou? Hoe ruk sy 'n outomatiese kar? Dis mos nou onmoontlik om 'n outomatiese kar so te laat druk. En terwyl ek as dit besef ek, maar die ou agter haar het in 'n aan vasgery. Nou ek het die gasspreker hier langs my. Die Here het my gebless met so klein rooi SLK. Ek love daai karretjie. Ek ry met hom rond en ewe skielik kom daai SLK verby. Baie vinnig, ek weet nie hoe dit gebeur nie. Baie vinnig en stop voor my vrou en ek spring uit die kar uit en ek wil nou vir die ou vertel. Ons kom nou net uit die kerk uit. Ons het nou net Pinkster gehad. Hallo, come on, jy het nog nooit met julle gebeur nie. As die manne hier, so jy het nog nooit. Want ek weet dis my vrou. Ek moet hom ons nou beskerm en ek spring uit die rooi kar uit en ek storm op jou af en ek besef, Anthony, jy moet nou eers gentleman wees en check of jou vrou alright is. En ek dink ook in raak die venster, my vrou sê, is okay, los dit my man, los dit. Ek sê, nee, ek gaan nou vir die ou vertel, wie dink hy is hy, man, eerlikheid, man. En ek sê, maar is jy okay, Bokkie, is jy okay? En toe ek omdraai en ek dog, ek kom nog by die ou uit, raai wie staan by sy venster? Die gasspreker.
Yes, die Here het 'n sin vir humor. Is hy nie amazing? Hy beskerm my toe. ek sê vir hom, hier is alright, moenie worry nie, los dit, pastoor, dis okay. Hy sê, nee, ek gaan vir die ou vertel. Ek gaan nie vir julle sê wie die ou is nie, maar anyway, ek sê, raak rustig. In elk geval, die skade kos ons nie soos 12,000 of 13,000 rand, ek kan nie onthou nie, maar jy kan amper nie eens sien, daar is 'n stampie nie. Ou klein venderbender, hy kos ons amper 13,000 rand, en ek onthou so goed, toe ons in die kar terugklim, toe ry ons na die gastehuis toe sê ek vir die pastoor, ek is so bly ek preek hier vanaand. Jy moet nou eers gaan bely. Jy sien, daai impak wat dit gemaak het mens gekos, het my 'n paar rand gekos. Daai kleine ou stampietjie het 'n impak gemaak in daai kar, dat ons sonder die kar was vir 'n paar dae, hy moes gaan sodat hulle hom reggemaak kan word. Is jy besig om 'n impak te maak? Party van ons maak net sulke klein stampietjies, maar is jy besig om 'n impak te maak? Die ander woordjie vir impak, en ek hou van hierdie ene, sê 'n marked effect or influence. Met ander woorde, 'n merk. Nou, die beste wat ek dit kan verduidelik, is ek het so wit hempie hierso, en ek het sulke pragtige daai, en ek dink die vroeë kerk het hierdie konsep verstaan. As ons baie keer praat van die doop van die Heilige Gees, jy weet, jy word gedoop met water, maar jy word ook gedoop met die Heilige Gees, dan is dit eintlik hierdie konsep van daai dae was dit maar boring, it was only one color. Okay? As jy as 'n vrou 'n rooi rokkie wou gehad het, sorry, dit het net in een kleur gekom. Okay, dis hoe dit was, sorry, in die Bybel sê dit, jy het net een kleur. Maar as jy 'n ander kleur wou gehad het, dan sou jy hierdie kleur moes gevat het, en jy sou dit in die substance van daai moes ingesit het. Met ander woorde, jy sou hierdie ding gevat het, en jy sou hom in daai ingedruk het, en die volgende oomblik het die substance het 'n verskil begin maak in jou ou rokkietjie, en ek hou van hierdie kleur, want dit is so blou. Dit is amper soos die Stormers se wit en blou, is dit nie mooi nie, hè? Toe maar sal nou blaubil truitjie wees vir die blou bulle ook, okay? Maar vir my doeleindes is hy 'n mooi Stormers truitjie. En hulle was gewoond in die vroeë kerk, hulle het verstaan die konsep van doop. Hulle het verstaan die konsep van om vol te word van hierdie substance. So as ek en jy water gedoop word, dan gaan ons onder die water in, en ons word vol van die substance van die water, en ons kom uit sopnat, hoop ek. Ek sê altyd, as ek jou doop, jy sal nooit die dag vergeet wat ek jou gedoop het nie. Ek bedoel gedoop het nie. Want ek hou daarvan om hulle diep te doop. Want die skrif sê, baie diep het hy my uitgehaal. Ek wil hom daai versie onthou, so ek doop hulle gewoonlik in die naam van die Vader, blablabla, en die Seun, Jesus Christus. En dan doen ek so lekker, en waar ek soms op die knie afgaan, and the Holy, blablabla, jy is nog raad, Holy, blablabla, okay, as Spirit, hallelujah, alright, jy word vol van die substance, come on kerk, jy moet vol word van die substance, en weet jy wat, die doop met die Heilige Gees was presies dieselfde, daar was 'n substance, en die substance is die Heilige Gees. Jy kan nie sê ek's gedoop met die Heilige Gees, maar hier is nog lekker wit stukke wat uitsteek nie. Dis die probleem met die kerk vandag. Ons laat nie toe dat die Heilige Gees ons heeltemal doop nie. So nou en dan moet jy dalk so 'n bietjie net laat hy so 'n bietjie vols gebruik. Prys die Here. Daar sê jy wil sy. Kom nou man, laat toe dat ek jou doop. Laat toe. En hoe langer jy in dit lê, hoe meer gaan jy die verskil sien in jou lewe. En ek wil vandag jou uitdaag met hierdie konsep van doop. Luister gou wat sê Handelinge 2 vers 1 tot 4. Wat sê toe die dag van Pinksterfees, kom ons sê Pinksterfees. Hallo, dis 'n fees. Ek verstaan nie lekker nie. Is maar 'n bietjie heilig en veilig vanmôre hierso. Wat gaan aan? Huh? God never called you to be a chosen frozen. Prys die Here, né? Hy het nie. Dis 'n fees. Pinkster was 'n fees. Kyk vir die langs en sê 'n fees. Ja, ek love it om net om kerk moet geniet word. Wie het gesê kerk moet boring wees? Hier 'n paar van julle sit nou so. Ek gaan met Lenore na die tyd praat. Wat is fout met haar seun? Nee, luister gou. Dit was 'n fees. Hulle het Pinkster gehou. Pinksterfees aangebreek. Waar hulle almal, sê gou almal. Almal is op een plek by mekaar was. Skielik, ek love daai woordjie skielik. Sê skielik. Die Engels is so mooi, hy sê suddenly. Weet jy hoe like suddenly? Suddenly I'm here and suddenly I'm not. Suddenly I'm sitting
And suddenly I'm standing. Suddenly I'm the front row. And suddenly I'm here at the back. Ag, dankie Here vir hierdie mikrofoon. It's amazing, né? Nou kan ek ook die mense hier agter kom groet. Die ouens in die cheap seats ook hier. Hallo. Come on, church. Pinksterfees, suddenly, skielik, net so. Hulle het gebid vir 10 dae en skielik word hulle vervul met die Heilige Gees. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos 'n geweldige stormwind en het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Die hele vertrek. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel is en op elkeen van hulle gekom het. En dan vers 4. Almal, sê gou weer almal. Sê vir jou langsinger, is jy ook? Sê ja, ek weet, is jy ook? Almal is met die Heilige Gees vervul. Dit is my die hartseerste ding as ek so travel ek bedien en iemand kom na die tyd na my toe sê pastoor, hulle het al vir my gebid vir die Heilige Gees, maar ek het dit nie ontvang nie. Ek dink dit is vir my nie. Ek dink hier is vir my nie. Ja, dis vir jou. Laat net toe dat die Heilige Gees jou vol maak. Laat net toe dat hy jou vol maak. Laat toe. Gee hom geleentheid dat hy jou vol maak met sy teenwoordigheid. Maar die probleem is, Here, ek vat al daai, maar gee net vir my daai ou klein stukkietjie. Here, ek wil daai, los net daai stukkie want ek wil daarom nog daai doen en ek wil daarom nog daai doen en ek wil daarom nog hierdie sonde doen. Ek wil daarom nog daai sonde doen. Here sê nee. Ek wil jou vol met my Heilige Gees. Ek wil jou vol maak en hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin praat in ander tale soos die Heilige Gees het aan hulle gegee het om te doen onder sy leiding. En ek lees iets so mooi in die Amplified. Ag man, lees gou saam met die Amplified. Hy sê almal is vervul met die Heilige Gees. Die Amplified sê and they were all filled with the Holy Spirit. Hoor gou wat is daai woordjie filled? Hierdie aksie. That is diffused throughout their being. Och, dis mooi. Ek gaan dit weer lees vir die Afrikaanse ouens. Diffused beteken is iets wat in jou inkom throughout their being. Ek stap in Robertson in die gastehuis in en toe ek in die gastehuis instap, ruik ek my, hierdie gastehuis ruik lekker. As ek in die kamer instap, ruik dit lekker. As ek in die badkamer instap, ruik dit lekker. En die volgende wonder ek, maar hoekom ruik dit so lekker? En ek sien dis daai, jy weet daai houertjies wat hulle het met sulke goedjies in en dan's daar sulke stokkies. En dan druk hulle die stokkies daarin. Die probleem is baie van ons, sê ek die Heilige Gees, maar die stokkie is hier en die parfuum is daar. En jy ruik na niks. Jy ruik net mooi na niks nie. Maar as jy daai stokkie daar indruk, man, dan kom hy parfuum en hy trek so in daai stokkie in. En och, dis lekker. En dan op 'n stadium kom jy agter, ruik jy my so lekker en draai die stokkie om. Man, ek was so excited, ek neem foto's, ek sê vir my vrou, hierso, hierdie is amazing. Jy moet hierdie koop, dis by At Home by the way. Koop dit by At Home, my bokkie, dit is amazing. They were diffused with the Holy Spirit. My gebed is dat jy vanoggend hier sal uitstap en dat elke liewe area that you will be diffused with the Holy Spirit. Dat daar nie meer plekke sal wees soos hierdie wit stuk nie, maar dat jy geheel en al sal oorgee en sy Heilige Gees, kom maak my vol met die teenwoordigheid, want almal, sê gou almal, kan vervul wees met die Heilige Gees. When you are filled with the Holy Spirit, dan is veronderstel om iets anders aan jou te wees. Verlede week Vrydag aand na gepreek het by Woord en Lewe, stop ek gou by 'n garage, ek wil net 'n koeldrankie koop en toe ek daar instap, ek het koud gekry, ek het so jassie aangehad en ek stap daar in en terwyl ek daar instap, sien ek die vrou, ek groet maar almal, ek's maar vriendelik hou, so ek groet die mense vriendelik, hi, how are you, blessed, da. En ek onthou op 'n stadium toe ek roep die vrou my, ek het 'n cappuccino ook bestel. Sy sê, "Sir, who are you?" Ek sê, "Why?" Sy sê, "We don't know, we are talking here," want daar so steers ook en die ouens maak kos, sy sê, "We as staff in this shop are talking about you." Ek sê, "Why are you talking about me?" Ek het nou net gepreek, ek is moeg, ek is klaar, ek is uit, hy sê, "No, when you walked into this place, we just said to one another, there's something about this man." En nie oor ek nie, maar omdat ek weet wat dit beteken om gediffused te wees met die Heilige Gees se teenwoordigheid. Amen. En weet jy wat is die probleem? Ek wil jou eintlik challenge vanoggend as ek 'n subtema van my preek gehad het, is jy gemerk om 'n merk te los? Is jy gemerk met die Heilige Gees sodat jy 'n merk kan los? Kom ek beloof vir jou, as ek hier hempie gryp nou en ek hardloop hier af en ek begin om te swing. Toe maar jou broek is klaar vol spots, is alright. Maar hierdie oom se wit hemp, hy gaan nie vir my baie lief wees nie. Môre nou, jy's sulke pragtig en man, jy gaan so modern wees. Hierdie arme bles van jou gaan vol sulke pragtige, lekker blou spatsels wees. Jy gaan smart lyk, man. Maar wie van julle weet dat as ek hom vat en ek swaai hom. Toe hy wit was, kon ek hom geswaai het. Jy sê ek sê swaai hom, pastoor, swaai hom. Maar as ek hom nou vat en ek swaai hom, het ek groot moeilikheid.
Ek kan sien die voor so. Here, ek hoop hierdie man gaan dit nie doen nie. Hy lyk vir my bietjie na die tipe wat dit sal doen, maar Here, ek hoop, asseblief, U ken die begeerte van my hart, Here. Jy sien kerk, ek en jy moet gemerk wees met die Heilige Gees, sodat ons 'n merk kan los. En my vraag vir jou is jy besig om 'n merk te los in jou gemeenskap? Is jy besig om 'n verskil te maak in jou gemeenskap? Kan die ouens by jou werkplek sê, hey, as daai ou instap, is daar iets wat gebeur? Of is dit soos hierdie verhaal in Jesegiel 37 vers 1 tot 10 van die vallei van die dooie bene? En ek wil hierdie storie vir jou lees, en dit is my so mooi storie, die eerste 10 verse. Hy sê, the hand of the Lord was upon me. Die hand van die Here was op my. Kom ek sê gou vir jou, as jy in die oggende opstaan, weet jy wat moet jy doen? Nog voor jy jou tande borsel, dis nou hierdie snoesknopie gedruk het, né? Dan moet jy eintlik nog voor jy, of as jy so in die bed uit opstaan, moet jy hierdie hand vat, en jy het hom sommer net so op jou kop sit, en sê, Here, dankie. Dankie vir U teenwoordigheid, Here. Dankie dat vandag waar ek gaan, is U hand op my kop. En ek wil jou sommer gou challenge, al is jou pimpie daar, is alright, sit maar net die hand gou so op die kop. Nou al net so saggies op die pimpie, hoor, maar sit hom op die kop. Sit hom op die kop en sê, die hand van die Here is op my. Weet jy wat sê as jy sê, die hand van die Here is op my? Die teenwoordigheid van die Here is op my. Waar ek gaan, Here, is U teenwoordigheid op my. En my gebed vandag is dat jy sal uitstap en sal sê, hey, die hand van die Here is op my. Die hand van die Here is op my. Die hand van die Here is op my. Weet jy wat sy teenwoordigheid is op my? En ons almal ken hierdie storie. Hoeveel preek het jy al gehoor oor hierdie storie waar Jesegiel uitgeneem is in 'n droom en die Here vat hom en hy sit hom in die middel van 'n vallei. Hy sit hom in die middel van 'n vallei en dit was vol bene. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as die Here my in 'n visioen vat, moet dit eerder wees na 'n dubbel story of 'n nuwe kar of 'n nuwe huis of 'n vakansie by die see. Come on church. Hy maak hom wakker en hy vat hom in die gees en hy sit hom in die middel van 'n vallei. Ek en jy, ons het vir die kerk geleer, ons moet so heilig en veilig wees hierbo. Moenie met daai ouens meng nie. Bly ver weg van daai ouens. Daai ouens is sondaar. Maar Jesus vat hom en hy sit hom in die middel tussen die dooie bene. Ek en jy wil weghardloop van die dooie bene, maar die Here sê vanmôre, jy's gemerk om daai dooie bene verskil in te maak. And then verse 2 says, He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. Hulle was droog. Ek onthou toe ek jonger was op skool, dan was daar so advertensie op die TV gewees. Hakke, knie, elmboë, ta-ra-ta-ta-ra-ta-ta. Dan was dit die kamferkrem een, onthou julle hom? Niks is so droog dat kamferkrem dit nie eers kan uitsort nie. Halleluja. Dankie Here vir kamferkrem. Nou het ons bietjie gevorder en nou kom ons en nou sê die advertensie, oh, my skin is so dry, I can actually write the word dry on my skin. Dawn. Nou hierdie bene was droog. Hulle was droog geweest. Kom ons sê droog. Ag, moet jy nou nie so droog wees asseblief. Hierdie bene was droog gewees. En toe kom die Here en die Here sê vir hom, can these bones live? Ek dink dis nog steeds die vraag vandag. Kan daai ou by jou werkplek, kan hy lewe? Daai ou in jou familie wat nie die Here dien nie, wat vol drugs is, kan hy lewe? Daai kind van jou wat nie op die regte pad is nie, kan hy of sy lewe? Dis die vraag nog steeds vandag. Can these bones live? Ek hou van die Jesegiel se antwoord. Hy sê, "O sovereign Lord, you alone know." Ek dink dit was 'n baie veilige antwoord. 'n Baie teologiese veilige antwoord. Want onthou, Jesus het hom hier tussen die bene kom en sit. En hy het hierdie dooie bene gesien en toe hy vir hom sê, "Kan hulle leef?" Toe dink hy seker by homself. Ek dink daar was 'n paar ouens voor hom wat gesê het, "Nee." En toe het hulle ook hier opgeëindig. So laat ek eerder sê, Here, ek dink U alleen weet. Want hierdie goed is so droog, ek dink julle kan lewe nie. Maar Here, U alleen weet. En dan kom hy en ek dink dis die ding van die kerk en ons het daai song gesing en ek love daai song. Hy sê, "Prophesy to these bones." Jog man, ek is so bly my Uber was laat vanoggend.
So ek was so bly hulle was laat vanoggend gewees want toe ek nou daar staan toe is daar die vroutjie van die gastehuis en sy sê vir my sy het nou gisterand gehoor ek is 'n prediker en sy vra vir my where you Faith Mission ja apostolic Faith Mission ek gaan daar preek sy sê pastor you know what it's so sad that there are so many false prophets today en ons begin te praat en ek sê vir you know what yes we need to start speaking life en hier ek in sy kerk prys die Here in die gastehuis maak jou teenwoordigheid 'n verskil. Maak jou teenwoordigheid 'n verskil. En ek sê vir you know what we need to start prophesying. We need to en weet ons dink altyd prophesying is net die profete. Eintlik is hierdie prophesying maak jou mond oop en spreek lewe. Ag ek sê elke amen wat ek kan in hierdie plek. Is amen of eina. Prophesy beteken maak jou mond oop en begin lewe te spreek. Okay, is dit en dit sy fair share gehad van COVID en floods en toe kry ons nog looting. En ek sal nooit vergeet, in daai tyd van looting was dit nogal rof geweest in ons gemeenskap, want oral het jy net gesien hoe hulle plunder en goed aan die brand steek en ek onthou daar in Mumsum Touty ewe skielik het die mense opgestaan en het begine barricades opsit in strate en in my straat, ek bly in 'n kuldesak op die hoek. Ek is soos een vrou eendag gesê in ons gemeente, ons is so 1 blok weg daar van die lokasie af, so 1 blok daar. Is daar waar pastoor hulle bly, daar 1 blok daar's. Ons het daar gaan uitreik en ons is letterlik 'n blok weg. En ons het net vlamme gesien en ek weet nie hoe dit vir jou voel of jy al ooit gehoor het as mense begin chant en hulle is hier by jou en jy sien rook en daai angs kom en daai vrees kom en ek onthou ek sit daar so my dogter was so in vrees gewees en ek het haar van jongs af geleer God has not given you a spirit of fear but love, power and a sound mind. God has not given you a spirit of fear but love, power and a sound mind. Man, ons het daai ding gequote. En op 'n stadium sê ek van jong ek dink ek moet maar net in die straat afstap en daarom ook net my presence, jy weet daar laat wys. En ek stap so in die straat af en toe daar kom toe besef ek is uit my diepte uit. Want hier sit alle klere bymekaar besig om ons strate te beskerm en hier's 'n anteam, sy het 'n gun, sy's gevoelie gear, man, sy is gerekkie 2.0. Ek is soos, joh, is gevaarlik. Sy het 'n gun met daai rol ding daar so sy hou hom so ek soos ek is uit my diepte uit. Wat gaan hier aan? Hier is ek uit my diepte uit. En daar's mense wat daar sit met guns en ek stap toe maar terug huis toe. Ek sê vir my vrou jong, ek's bietjie uit my diepte uit met die storie. Sy sê ja my man, wat gaan jy doen? Ek sê nee wag, ek gaan in my binnekamer, ek gaan bid. Ek bid daar so 'n pel vir my wat ook 'n pastoor by my is. Hy stuur my foto's. Hy sê ek is gereed en hy wys my al sy guns. Ek is in my studeerkamer. Ek het Afrikaanse Bybel en Engelse Bybel. Ek neem 'n foto. Ek sê vir my ek wil nie baie religious wees nie, maar dis al guns wat ek het. Ek het nie 'n waterpistooltjie nie man. This is all I have. En die volgende oomblik speel die liedjie, Raise a Hallelujah. Sien, ek praat van 'n plek van dooie bene. Ek praat van 'n plek waar ek en jy begin 'n lewe spreek. En daai song, Raise a Hallelujah, begin te speel. En die Here sê vir my, Anthony, reg langs in jou kerk is Kingsway Hospital, bo op die dak wat oor die hele gemeenskap uitkom. Gaan staan daar agter in die aand en speel hierdie liedjie, Raise a Hallelujah. En ons gaan doen dit in gehoorsaamheid. Ek sê vir een van my co-pastors kom en sê ons kan nie ry nie. Ek sê kom in die worry nie, ons sal deur die goeters kom. Ons is pastors. En ons kom daar en ek sê vir hom gaan live. En ons gaan live daai aand agter die aand. En ek weet nie hoekom nie, maar teenwoordigheid van die Heilige Gees en gehoorsaam met die Heilige Gees, kyk ek in die kamera en die woorde kom, out of the ashes hope will arise, fear is not the answer, Jesus is the answer, en ek verklaar en ek sê, you want to commit suicide, I'm speaking to you right now, suicide is not the answer, fear is not the answer, Jesus is the answer, I prophesy over your life right now, out of the ashes hope will arise. Later daai aand stuur iemand vir ons 'n boodskap en sê, hey pastor, die Here het vir my 3 plekke gewys en die Here het my gewys daar's 'n man wat hierdie gaan doen in ons gemeenskap en jy het die eerste plek gedoen by die hospitaal, daar's nog 2 plekke. Ek sê nee, okay, waar's die plekke? Ons gaan soek dit. Ons gaan toe na die 2 plekke toe ook. Een was die ouete huis. Ek kan nie glo wat dit vir daai mense gedoen het dat ek op hulle dak gaan staan het en gereise haleluja het nie. Dit was liggies wat geflikker het. Dit was hulle wat hoop weer gekry het. Want jy moet onthou op daai oomblik dink jy gaan doodgemaak word. Jy dink jy gaan doodgemaak word. Jy dink is die einde. En daai mense het net doop en ek sê okay, Here, ek het nou my fair share gehad na 3 dae. Dis klaar. En op die 3de dag kom daar nog 'n boodskap. Die Here vrou stuur vir ons 'n getuienis. Sy sê I want to share this testimony with you. Want ek praat van die dooie bene. Ek praat van daar waar ek en jy baie keer nie wil gaan nie. Sy sê we were lying in our bed. It was me, my mother and my daughter. My husband is overseas.
And I could hear them coming to my house chanting and I was saying to my mother and to my daughter, that's it. Ons het die pille daar gehad, die slaappille. Ons was reg om selfmoord te pleeg. Dankie Here dat ons nuuskierig is as mens. Sy wil toe net nog een keer op Facebook gaan. So Facebook is right. Kom maar. En sy gaan op Facebook, sy is nie deel van ons kerk nie, en iemand share die eerste aand se reise haleluja. En toe sy hom oopmaak, toe is ek in haar gesig in. And I say, you want to commit suicide? God says suicide is not the answer. Jesus is the answer. Out of the ashes, hope will arise. En die volgende oomblik, gee sy en haar ma en haar dogter hulle harte vir die Here. 3 dae word 40 dae, prys die Here. Elke aand stuur die Here my na 'n ander plek toe. Gemeenskappe wat hulle, komplekse wat hulle hekke oopmaak, waar moslims en Christene by mekaar kom, waar ek reis haleluja, en daai moslims staan met hulle hande so op, en ek het die geleentheid om die evangelie vir hulle te bedien. Luister, niks is ooit so dood, dat jy nie die naam van Jesus Christus oor dit kan verklaar nie. En dis wat Pinkster is. Pinkster is nie om in die bak te bly en te sê, dis so nice, dis so lekker, dis so wonderlik nie. Pinkster is om uit te kom en 'n verskil te maak, daar waar jy beweeg. Jy's gemerk om 'n merk te los. En ek vertel nie hierdie goed vir jou om te sê ek is so oulik nie. Ek vertel vir jou dat wanneer jy toelaat, when you are diffused with the Holy Spirit and you understand, I just want to speak the name of Jesus over you. As dit dan nie van Lady Smith sê, hou aan, ons moet kom, hou aan, ons moet kom, hou aan, ons moet kom. Ek sê, ag Here, ek wil nie Lady Smith ry nie, is 3 ure se ry van hier af, net om gou te gaan reis, haleluja. Doen dit 1 keer. En nou moet ek elke maand 1 keer Lady Smith toe ry, om te gaan reis, haleluja. En mense kom daar op 'n Woensdag aand, om die Here se naam groot te maak. Moenie dink dat daai situasie so droog is en so dood is, dat die impak van die Heilige Gees in jou lewe nie 'n verskil kan maak in daai situasie se lewe. Dit mag droog wees, dit mag dood wees, maar jy moet profeteer. En jy moet sê, dry bones, hear what? Hoor wat? Hoor die woord van die Here. Oor die woord van die Here. Wat verklaar ek oor my situasie? Nee, ek verklaar die woord van die Here. Ek verklaar die woord van die Here. This is what the sovereign Lord says to these bones. I will make breath into you and you will come to life. I will attach tendons to you and make flesh come upon you and I will cover you with skin and I will put breath in you and you will come to life. Then you will know that I am the Lord. Ek lees dit vinnig en lees dit stadig vir die huis. Vers 7. So I prophesy. Hy besluit, Here, my hierdie bene is so dood, daar's geen ander keuse en ek moet nou lewe spreek. Ek gaan nou my mond oopmaak en ek gaan nou lewe verklaar. Dis wat profeteer beteken. Jy hoef nie en musiek wat speel nie. Jy kan sommer net jou mond oopmaak en lewe spreek. So hy het begin lewe spreek en as I was prophesying, listen, there was a noise. So daai bordjies wat se kerk stilte, ek verstaan nie lekker daai enetjie nie. Want waar die Heilige Gees is, daar waar die beweging van God se Gees is, daar waar jy jou mond begin oopmaak en lewe spreek, there will be a noise. I say, there will be a noise. So as jy nie van hierdie hou nie, moenie hemel toe gaan nie. Want ek gaan ook in die hemel wees. En ek kan by jou loof, ek gaan nie stil wees in die hemel nie. As jy dink ek is nou te veel, ek gaan in die hemel nog louder wees. Come on church. There was a noise. Wanneer ek begin 'n lewe spreek, raai bene nie 'n kans nie. Hulle het nie 'n kans nie. As ek gevul is met die Heilige Gees en ek is gemerk en ek begin in die Heilige Gees wat in my is, daai teenwoordigheid, as daai op daai bene kom, het hulle nie 'n keuse nie. Luister wat gebeur met hulle. There was a noise, there was a rattling sound. Nou vergewe my, ek is baie prakties. Jy mag sê, jy regtig 'n doktersgraad? Ja, ek beloof, hulle hang op my kantoor, ek kan hulle vir jou wys, okay? Is genuine, hy is nie by Pick n Pay gekoop, hy is regtig 'n doktersgraad, okay? Maar ek hou van dit prakties. There was a sound. There was a rattling. I can imagine. Toe hy sê, bene! Hear the word of the Lord! En volgende oomblik, toe begin hy bene, hulle het nie keuse gehad nie. Onthou, daar was kleiner bene, daar was groter bene, daar was dikker bene. Dink in jou eie liggaam. En volgende oomblik is dit, kitik, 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 kitik. Dis nou die kleiner bene. Kitik,
Bietjie vinniger boys. Kitik, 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 kitik. Hier kom die basbene. Gedoef, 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 gedoef. Kitik, kitik, gedoef, gedoef. Kitik, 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 gedoef, doef, doef, doef. Tik, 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 doef, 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 doef. Bang, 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 bang. Dis seker maar die bene wat nêrens behoort nie. Maar anyway, hier kom al hierdie bene. There was a noise. There was a rattling. Luister mooi. If you are diffused with the Holy Spirit and you move into a situation waar daar dooie bene is, dan moet daar beginne 'n geluid wees. There must be a noise. There must be a rattling sound and the bones came together. Luister, dis wat die woord sê. Bone to bone. Ek sien dit. Doef, doef, doef. Tik, tik, tik. Doef, doef, doef. Ding, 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 ding. Joep, daar staan die liggaam. Daar staan hy. Maar wag, is hy al nie? Hy sê, I looked and tendons and flesh appear upon them. Nou tendons, ek dink is seker so spaghetti wat deur die lug gevlieg het. Come on imagine. Spaghetti. Hier kom die bene, nou kom die spaghetti. Ek gaan eers 'n bietjie dit geniet, want dit is lekker om te kan vlieg. Halleluja. Wag, ons kom. Staan julle nog stil? Ons geniet dit nog 'n bietjie by die gang. En die volgende oomblik. Dis lekker. Dis nice. Ons is nie meer so droog nie. Halleluja. Hier kom die spaghetti in. But wait, there's more. Hy sê, and flesh covered them. Ek like it. Dis is 'n kombers. Yes, Poppy, gaan vir jou nou in die hande kry. Wag net so 'n bietjie. Hey, come on, church. I want you to see it. When you speak life over a situation, patwang, hier kom die vlees op hulle. Nou voel ek soos 'n mens. Nou voel ek soos 'n mens wat begin lewe te spreek. Jy's gemerk om 'n merk te los. Daai bene kan hoe dood wees. Daai bene kan hoe dood wees, maar hulle het nie 'n keuse nie. Wanneer jy begin 'n lewe spreek en dan lees ons dat op 'n stadium kom hy daar en hy sê maar daar's geen asem in dit nie. En hy blaas lewe. Hy blaas lewe in daai liggaam in en boep, daai liggaam staan op. Daai lewe is die Heilige Gees asem wat ek en jy daai pneuma in hom inblaas. Maar die probleem is, ek en jy kan nie 'n verskil maak as daar nog te veel van ons oor is nie. En al is dit net daai klein stukkie, kyk hierdie empathy keuse gehad, hierdie daai het in hom ingegaan, daar is amper nie meer 'n wit stukkie daaronder nie, maar ek, Here, wil nog hierdie klein stukkie vir myself hou. Ag Here, asseblief, laat my toe om nog net so bietjie dit te doen en so bietjie dat te doen. En die Heilige Gees sê, nee, ek wil hê jy moet geheel en al oorgee. Ek is amper klaar, sê vir jou langs en jy is amper klaar. Ek het gereeld daar 'n paar dooie bene hier op die grond lê. Waar is daai dooie bene vir my? Maar weet jy wat so lekker van hierdie bene? Hulle is so dood. Jy kan op hierdie bene gaan sit, so dood is hulle. Jy mag nie smaal, jy is mors dood. Ja, it is amazing, hierdie bene is so dood. Ek kan hom hier by sy hand vat en ek kan hom sleep. Net waar kom wil hy, so gevrek is hierdie bene. Check hulle is mors dood. Ek gaan niks aan jou doen nie. Bybel sê daar was hierdie dooie bene. En weet jy wat, baie keer stap jy uit en sê, maar Here, ek hoor wat Anthony sê, ek hoor hy travel hier, hy doen dit en hy bid vir mense daar, maar ek kan dit nie doen nie. Ek wil vir jou sê, as jy toelaat, dat die Heilige Gees beheer oor jou lewe neem, and you allow the Holy Spirit to fill you, dan hoef jy dit nie alleen te doen nie. Weet jy wat Pinkster kom doen? Pinkster het kom doen en gesê, maar ek en jy het 'n helper. Luister gou mooi hierdie vers, hy sê, but the helper, sê gou helper. The comforter, the advocate, the intercessor, the counselor, the strengthener, the standby, the Holy Spirit, the helper. Daai woordjie helper is my so mooi woordjie in Grieks. Is die woordjie parakletos. En die Koine Greek het dit eintlik gemaak parakleet. Sê gou parakleet? Nee, nie parakiet nie, parakleet. Jy sien, ons ken parakiet, maar dis nie 'n parakiet nie, dis 'n parakleet. 'n Parakleet, dis jou helper. Jy hoef nie alleen na hierdie dooie bene te gaan nie. Jy hoef nie alleen na hulle toe te gaan nie. Jy sien, daar's 'n woordjie in ons algemene taal. Jy geweet die ouens wat die sambreel maak, is parasol. So jy ken dalk nie parakleet nie, maar jy ken 'n parasol. En ja, ek gaan nou die sambreel in hierdie gebou in die kerk oopmaak. So every religious spirit, daar by die voordeur uit asseblief. Ag gat jy, daar sê baie dankie, ja, jy ook, religious spirit, ja, jy ook, ag gat jy. Ek gaan hom oopmaak in die kerk, ja, in hierdie kerk. Anders gaan my illustrasie nie werk nie. Haas elke religious spirit nou gaan. Jy sien, die parasol sê, daar waar ek en jy beweeg,
is ons nie alleen nie. So maak nie saak wat die lewe met jou gedoen het nie. Maak nie saak wat se dood jou situasie mag wees nie. Jy het 'n parasol. En as die storms van die lewe kom, dan het jy 'n parasol. En of hulle van voor af kom, jy het 'n parasol. En of hulle van regs af kom, jy het 'n parasol. En of hulle van links af kom, jy het 'n parasol. En of hulle agter jou is, jy het 'n parasol. Jy kan sien sy was saam met pneumatics en sy weet hoe om te move. Ek weet net nie wat jy moet doen as hulle van onder af kom nie, maar maak nie saak nie. Ons staan maar net op hulle, okay? Maar jy het dit. Jy's nie alleen nie. Jy het 'n helper. Jy het 'n helper. Miskien vanoggend jy in hierdie kerk ingestap. Man, in die storms van die lewe is daar en jy voel maar ek kan nie vir hierdie dooie bene help nie. Hoe gaan ek hierdie dooie bene help? Ek myself is okay. Jy het 'n parasol. En hy's daar vanoggend om elke storm van die lewe om jou te help daarmee. Jy sê maar ek ken dalk die parasol nie, maar ek verstaan van parachute. Ken jy parachute? Weet jy hoe lyk 'n parachute? Kyk maar voor jou. Hou jou handjies uit. Jy sê ek ken nie hierdie parakleet nie, maar ek hoor nie jy sê parasol, die storms in die lewe. En baie keer het ek en jy net daai veilige landing nodig. Ons is nie seker wat met ons gaan gebeur nie. Enig wat se kant toe, hierdie kant toe en dan word hy jou parachute. Halleluja. Dan sê jou parachute. En dan sê jy moenie worry nie, it's alright, I've got you. I've got you. Ek sal vir jou by 'n veilige landing inbring. Al wat jy moet doen is net die toukie trek. Dan gaan ons af onder toe. Ding, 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 ding. Daar is die X, bietjie vorentoe, bietjie vorentoe, bietjie. Daar is die X, daar is hy. Ding, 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 ding. Jy het 'n parachute. En as van ons wat sê, Here, ons weet nie wat se kant toe nie. Ons verstaan nie wat se kant toe nie. Jy sê maar Anthony, wat het hier met die Heilige Gees uit te waai? Wanneer ek en jy daar in sy teenwoordigheid lê, dan het ons daai parasol. Ons het daai parachute. Maar ek hou die meeste van hierdie ene. Piebo, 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 piebo. Jy het 'n paramedic. Dat wanneer jy in die moeilikheid is hy daar. Hy sal jou help. Moenie worry nie, ons het jou. Hierdie koop wil nie lekker saamwerkie, maar is alright. Toe maak plak sommer die bril ook vas. Is alright, ek het hom. Daar sy, prys die Here. Daar sy. Hy wil nie lekker werkie, daai is 'n ou kop daai. En hy kom en hy sê, "Alright, ek weet jy gaan deur issues, ek weet jy gaan deur moeilike tye, maar moenie worry nie, I've got this." Daar sê ons het jou. Dis 'n paramedic en hy kom help jou al daai eindas, al daai seere wat jy het. Daar sê lekker oor die baartjie daar, prys die Here. En hy help jou op en hy sê, "Alright, you've got this. Jy gaan alright wees. Moenie worry nie. Ek is jou paramedic. Dis okay, toe maar hierdie ene gaan beter werk." Daar sê ons het jou. Jy gaan alright wees. Moenie worry nie. Ek is 'n paramedic, is alright. You'll be okay. Prys die Here. Daar sê, halleluja. Daai dooie bene het nie 'n keuse nie. Wanneer ek vervul is met die Heilige Gees, sorry nee, het ek 'n paramedic. En ek het 'n parasol. En ek het 'n parachute. Maar al wat jy vanmôre moet doen is, jy moet sê, Here, laat toe. Heilige Gees, ek laat toe vanmôre, dat U geheel en al beheer neem oor my lewe. Kan ons wel 'n 3 lekker hande klap gee? Hulle kan maar weer gaan sit, baie dankie. Dis nou as jy kan sien, ja. My challenge vanmôre is eenvoudig. Have you allowed the Holy Spirit to diffuse you? Het jy toegelaat dat die Heilige Gees geheel en al beheer oor jou lewe neem? Hy wil jou merk met sy teenwoordigheid. Hy wil jou merk met sy Gees. Hy wil hê jy moet 'n verskil maak daar waar jy beweeg, maar jy het nodig om geheel en al oor te gee. En te sê, Here, niks meer van my nie. Alles van U. En dan kan jy beginne om 'n impak te maak. Dan kan jy beginne om 'n verskil te maak. En Here, ek wil kom bid. Ons wat hier sit vanmôre, Here. Ons wat verstaan wat Pinkster is, Here. En Here, ek probeer dit nie afmaak met my illustrasies, maar vanmôre, Here, wil ek hê dit moet so duidelik word dat ek moet eers toelaat dat die Heilige Gees my merk,
sodat ek met daardie merk van die Heilige Gees, wat die doop met die Heilige Gees is, 'n impak in ander se lewens kan maak. Dat ek 'n merk in ander se lewens kan los, Here. Maak nie saak hoe droog hulle situasie is nie. Maak nie saak hoe droog hulle vanmôre mag voel nie. Maar Here, dankie, ons het 'n helper. Ons het 'n helper en die Amplified sê, he's our standby, he's our advocate, he's our intercessor, he's the one that will help you through every single situation. He's your paraclete. Hy's jou sambreel vanmôre. Hy's jou parachute vanmôre. Hy's jou paramedic vanmôre. En ek weet nie waar jy jouself bevind vanmôre nie, maar ek weet, sy teenwoordigheid is dit wat die verskil maak. En miskien is daar mense wat moet sê, hey, dis tyd dat ek begin 'n lewe spreek. Dis tyd dat ek begin 'n lewe spreek oor hierdie dooie bene. Vir te lank het ek gesê, hierdie bene kan nie lewe nie. Maar vanmôre besef ek moet lewe spreek. En al hoe ek dit kan doen, soos ek gevul is met sy Heilige Gees. As jy vanmôre sit en jy sê, man, ek wil toelaat. I want to allow the Holy Spirit to diffuse me from my head to my toes. I want the Holy Spirit to diffuse me. Wil jy nie vinnig jou hand opsteek, ek wil vir jou bid nie. Sjoe, okay. Prys die Here. Omtrent almal sê dit. Dankie Heilige Gees. Dankie Heilige Gees. En daar waar jy sit, en so 'n paar oomblikke vat en sê, Here, ek besef vanmôre wat Pinkster is. Ja, dit was 'n fees gewees en Here, dit moet nog steeds elke dag 'n fees in my lewe wees. Here, dit moet 'n plek wees waar ek so vol is, waar die hand van die Here op my lewe is, Here. En ek wil hê sommer net weer jou hand so op jou kop kom sit en sê, Here, u teenwoordigheid. Daar waar ek beweeg, daar waar ek gaan, Here, u teenwoordigheid wat die verskil maak vanmôre, Here. U teenwoordigheid, Here, wat die verskil maak wanneer ek by Checkers kom, wanneer ek by KFC kom, wanneer ek by my werkplek kom, wanneer ek tussen my vriende is, wanneer ek by my familie is, Here, mag daardie teenwoordigheid van die Heilige Gees, dit waarmee ek gemerk is, sy teenwoordigheid, Here, mag dit 'n verskil maak vanmôre. En ek wil vir elkeen van ons wat net ons hande opgesteek het, sê, Here, I want that. I want the Holy Spirit to diffuse me, soos daai hemp wat nie 'n keuse gehad het nie, die daai het in hom ingetrek. So glo ek vanmôre trek God se Gees in jou in, gees, siel en liggaam. En Vader, dis my gebed vir elke liewe een van ons nou. In Jesus naam. In Jesus naam. Maar ek wil vanmôre ook kom bid. As jy dalk hier ingestap het en jy sê, Anthony, ek het storms. Ek het storms vanmôre en ek weet nie meer wat se kant toe nie. Ek hoor jy sê 'n parasol. Ek het storms vanmôre en ek het nodig dat die Here my moet aanraak. Daar's dalk besluite wat ek moet neem en ek weet nie wat se kant toe nie, maar ek sien dat die Heilige Gees my ook kan lei om op die regte plek te land en die regte besluite te maak en 'n veilige landing. Ek is miskien so plat geslaan deur omstandighede dat ek soos daai persoon lyk met daai bandage om, ek weet nie meer wat se kant toe nie. En ek het vanmôre nodig dat daardie parakleet my sal aanraak. Ek het vanmôre nodig dat die Heilige Gees my sal aanraak. As dit jy is wat gebed nodig het, wil jy nie vinnig net opstaan daar waar jy sit nie. Sê ek het daai nodig. Ek het daai parasol nodig. Ek het daai parachute nodig. Ek het daai paramedic nodig. Ek het dit vanmôre nodig. Ek weet ek moet dit wees. Ek weet ek het 'n helper, maar vanmôre het ek eers die helper in my eie lewe nodig. En as dit jy is, staan net gevindig. Staan net gevindig. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ek wil jy moet sien hoe hy jou helper is vanmôre.